Jakobus 3 vers 13 tot 18. Is daar 'n wyse en 'n verstandige mens onder julle? Dan moet hy dit toon deur sy goeie gedrag en deur dade wat van nederigheid en wysheid getuig. Terwyl daar bitter naaiwer en selfsug in julle harte is, moet julle nie daarmee spog dat julle wysheid het nie, want dan praat julle nie die waarheid nie. Die soort wysheid kom nie van bo nie, maar is aards, sinlik, demonies. Want waar daar naaiwer en selfsug is, kom daar wanorde en allerhande gemene dade. Maar die wysheid wat van bo kom, is allereers sonder bybedoelings en verder is dit vredelievend, inskikkelik, bedagsaam, vol medelee en goeie vrugte, onpartydig, opreg. Hierdie wysheid bring vir jou in die regte verhouding met God en jy moet dit gebruik om vrede te maak. Hoe weet 'n mens of iemand slim is? Of miskien moet ek die vraag so 'n bietjie anders vra. Hoe weet 'n mens of iemand 'n wyse persoon is? Gewoonlik dink ons, wow, hy of sy weet baie. Hulle ken baie antwoorde oor baie onderwerpe. Hulle het 'n goeie algemene kennis. Nee, sê Jakobus, weet julle hoe weet 'n mens of iemand wys is? Jy kyk na sy gedrag. Jy kyk na dit wat hy doen. En as dit van nederigheid getuig, dan is daardie persoon wys. Want ware wysheid word uit nederigheid gebore. Wysheid is nie om jouself op die skouer te klop en te dink jy weet beter en meer as ander nie. Ware wysheid is om nederig te wees. Terwyl daar naaiwer, selfsug in julle harte is, sê Jakobus, moet julle nie spog dat julle wysheid het nie, want dan praat julle eintlik nie die waarheid nie. Dan jok julle vir julleself en vir die wêreld, want so wysheid kom nie van bo nie, dit kom nie van God nie. Dit is aards, dis sinlik. Jakobus sê dit is demonies. Nee, ware wysheid wat van bo kom, van God af kom, is allereers sonder bybedoelings. Dit probeer nie jou eie beeld blaas, jou eie sake en belange bevorder nie. Dit is vredelievend, dis inskikkelik en bedagsaam en is vol medelee. Ja, dit dra goeie vrugte, is onpartydig en is opreg. Dit is die wysheid wat God gee, dit is die wysheid wat van bo af kom. En ons moet daardie wysheid hê. Ons moet nie probeer om slim te wees in die wêreld se oë nie. Nee, ons moet in nederigheid met die regte gesindheid leef. Daardeur sal ons wys, vir almal wys, dat ons wysheid het wat van God afkom. Here, ons word so maklik beïndruk deur mense se kennis en se wysheid. En ons wil ook so graag wys en slim wees. Maar dankie dat U vandag vir ons kom leer, ware wysheid word uit nederigheid gebore. Gee my ook 'n nederige hart, Here. Gee my U hart, sodat wanneer ek praat, wanneer ek optree, dit sonder bybedoeling sal wees. Help my om vredelievend te wees, om inskikkelik te wees, om bedagsaam te wees teenoor almal wat my pad kruis. Gee my 'n hart vol medelee. Help my om goeie vrugte te dra, die vrug van U Heilige Gees. Maak my wys in U oë, Here. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.